Koninkryk Heerskappy saam met Frik en Amelia en baie welkom weer eens saam met ons in hierdie koue weer. Ja, dit is nogal koud vandag. Ek moet vir sê, kom ek my lekker baadjie aangetrek het. Ouens, ons wil met julle praat oor 'n wonderlike onderwerp. En die onderwerp is, hoe maak ek die Koninkryk van God deel van my lewe? Ek dink is belangrik. Frik, dit is baie belangrik. Ek dink dit is ek weet dis wat Joshua op Golgotha kon doen het vir ons, om daai koninkryk op te neem. Wat vir my belangrik is dat ons moenie God langer daar in 'n boksie plaas. Hy moet deel word van my lewe. Dis regtig my begeerte dat ons die woord van God in 'n realiteit sal sien in my lewe. Ek wil amper vir jou sê, dit moet 'n daaglikse wandel wees saam met God. Nie net op 'n Saterdag of op 'n Sondag nie, maar dit moet 'n daaglikse wandel wees. En ek en Amelia het iets vir jou voorberei. Ons wil vir jou 7 belangrike eienskappe gee wat jou lewe gaan verander by Koninkryk Heerskappy, wat jy moet deel maak van jou lewe. En die heel eerste wat ons wil gee is dat jy die autoriteit wat God jou kom gee deur sy seun Yeshua, toe hy uitgeroep het aan die kruis, dis volbring, om daai autoriteit in jou lewe te laat manifesteer. En mense, dis belangrik om daai krag en gesag en autoriteit te hê, maar die heel eerste punt is, ons moet verskillend wees van die wêreld. Ons moet, ja. Ja, Frik, Romeine 12 vers 2 sê dit vir ons baie mooi duidelik, dat ons moenie gelykvormig word met hierdie wêreld nie, ons moet afgesonder wees. Maar dis 'n wandel met God, om afgesonder te wees, en dis 'n begeerte in ons harte om afgesonder te wees van die wêreld. Ek dink wat ons vandag vir mekaar moet sê is, ons moet verskillend wees. Ja. Ons kan nie soos die wêreld lyk, praat, dink en doen nie, ons moet verskillend wees. We need to be separated from the world. En as ons daar kan uitkom, dan gaan ons die autoriteit van God in ons lewens kan begin sien, en dit sal manifesteer. Mense, dit is belangrik, ons wil vandag met jou praat oor die 7 onderwerpe. Die heel eerste enetjie is, ons moet ons autoriteit ken in Christus, en dit bring my en jou in 'n totale ander nuwe dimensie. Die tweede enetjie is om nederig te wees in God se teenwoordigheid. Dit is 'n baie belangrike Sjoe, daar. dis En baie wat baie hartseer is dat mense verwar autoriteit met hoogmoed. Ja. Autoriteit gee vir jou 'n ander tipe van, ek wil amper sê 'n boldness. Absoluut. In vergelyking met wat hoogmoed is. Hoogmoed is iets heeltemal anders, en daar is dit baie belangrik vir ons as kinders van Jahweh om te wandel in die gees, sodat jy kan onderskei tussen hoogmoed en autoriteit. Want baie mense wat autoriteit het, word aangeval met 4 pile van die vyand af, met hoogmoed, en dit is nie wat Vader wil hê nie. Of op dat iemand kan dalk sê, maar julle het hoogmoed. Dis nie dat jy hoogmoed het nie. Ons ken ons posisie. Ek dink wanneer jy posisie het in God, en dit is belangrik mense om die woord van God te ken. En die oomblik wanneer jy die woord van God begin ken, sal hulle wat God se woord nie ken nie, jou begin label of etiketeer as 'n hoogmoedige persoon. Ek wil gou iets vir jou lees in Markus hoofstuk 10 vers 15. Hoor hierdie wonderlike gedeelte. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die Koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. So om nederig te wees in God se teenwoordigheid beteken ek is afhanklik van hom. En wanneer ek afhanklik is, kan sy gees, God se ruach, in my werk en deur my werk, en dan word ek die instrument in die Koninkryk van God. Vir om totaal afhanklik te wees, is om te besef, jy kan nie op jou eie gawes staat maak nie, op die talente wat Vader jou gegee het nie. Jy moet totaal en al ingestel wees op sy gees, dat sy gees jou sal lei, en daar's net 'n anderste tipe van autoriteit. Absoluut. Mense, ek wil teruggaan na die woord van God, want die woord van God is ons fondasie. Die woord van God sê in Jakobus 4 vanaf vers 6, hy sê die hoogmoediges weerstaan hy, maar die nederiges trek hy na hom toe aan. So my begeerte is, en dis 'n koninkryksbeginsel, wanneer ons swak is ons eintlik sterk. Wanneer ek arm is ek eintlik ryk. Hoekom? Want die gees van God is deel van my lewe. Mense, die derde uitjie wat ons vir julle wil gee is om desperaat te wees vir God se gees. Jy het dit nou mooi gesê. Ons moet in die gees begin wandel. Wanneer ons in die vlees wandel, dan manifesteer Galasiërs 5 vers 19. Maar wanneer ons in die gees van God wandel, dan kom Galasiërs 5 vers 22 en al daai gawes al die vrugte van die Heilige Gees word deel van my lewe. So ek dink dit is belangrik om vandag vir mekaar te sê, kom ons wandel in die Gees. Hoor wat sê die woord van God in Matteus 5 vers 3. Hy sê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die Koninkryk van die hemele. Wat beteken dit? Ek is arm van gees. Dit beteken,
ek is desperaat, ek is afhanklik en ek vra God se hulp in my besluitneming. Onthou jy daar in die boek van 2 Kronieke hoofstuk 20:21, toe Josafat aangeval word deur 3 weermagte. Toe staan hy voor die tempel en hy roep uit, hy sê, ek weet nie wat om te doen nie. Ek dink is 'n goeie plek om te wees. Ek weet nie wat om te doen nie. Dit beteken, help my. En daai is 'n nederige gees. En mense, dis wat God ons wil hê vandag. Wanneer ons uitroep met hulp, met 'n nederigheid, met 'n desperaatheid na sy gees, sal hy dit vir ons gee. Frik, en die koninkryk van Vader is dat jou, ons het al gepraat van die conduit, wat jou sielsmens is. Want daar's een gees, een Vader, een Seun, en ons almal hoor by Heilige Gees, by Noag. Maar daai persoon, almal hoor verskillend. Hoekom sal dit wees? As dit een Vader, een Gees is, hoekom hoor ons almal verskillend? Want ons het op 'n stadium gepraat van die conduit. Jy gaan baie keer net hoor wat nog in jou fondasie lê. Jy gaan baie keer hoor wat jy wil hoor. Dan is jy nogtans daai conduit van jou nog nie heeltemal skoon gemaak nie. En dit is belangrik om heeltemal vir Vader te vra, Vader lei my, en om dan ingestel te wees, dat sy gees ons sal lei, en dat ons nie sal funksioneer uit ons gebroke fondasie uit nie. 2 Korintiërs 4:4 sê dit baie mooi, hy sê, want die vyand, die God van hierdie wêreld, trek sluiers oor ons oë, hoor baie mooi, sodat ons die waarheid van die evangelie nie kan sien nie, en die beeld van God mis. En dis hartseer. En dis hoekom wanneer daai conduit skoon is, aan die woorde wanneer die skeidsmuur wat ons opgewerp het teen God, daai skeidsmuur, dis wanneer ek droog maak en my hart veroordeel. My mense, die 4de punt is belangrik, om suiwer van hart te wees. Die Psalm sê dis amazing. Suiwer van hart, rein van hande. Yes, maar hoor wat sê Matteus. Matteus sê, hy sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Liefie, wil jy God sien? Verseker, Dan moet ek my hart ondersoek. En baie mense sê, ja, maar God ken my hart. Nou wil ek vra, ken ek my eie hart? So dis dan gaan kyk hoe mense optree. As jy nie optree volgens die woord, volgens Galasiërs 5:22 nie, dan moet jy weet, daar's iets in jou hart wat nog nie lekker is nie. So om suiwer van hart te wees is eintlik baie eenvoudig. Dit beteken ek moet God se hart verstaan. Oomblik wanneer ek God se hart verstaan, wat moet ek doen? Baie mense speel hulle self by mense in die kerk of mense in die gemeente en mense om hulle. Ek moet my gaan speel aan die hand van God se woord. En wanneer ek dit doen, dan sal God aan my openbaar ondeurgrondelike geheime. Mense, baie van ons staan voor besluitnemings. Time out, besluit, moet ek links, moet ek regs, moet ek hierdie vrou, moet ek daai transaksie, moet ek soontoe, moet ek hiernatoe. En baie van ons, ek wil vandag vir jou sê, jy wat suiwer van hart wandel voor die aangesig van God. God sal sy openbaring aan jou gee. Hy sê dit in sy woord. God gaan nie teen sy woord nie. Om suiwer van hart te wees, wie mag klim op die berg? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Punt nommer 5, om te prioritiseer, om die koninkryk van God heel eerste te plaas. Mense, ons moet prioritiseer. Ek moet my dag aan God toewy. Ek wil gou iets vir jou sê, ek bedien 'n klomp maatskappye in 'n week. En vroeg in die môre, voor enige transaksie begin, voor enige telefoonlei of wat ook al, dan kom hierdie maatskappye saam en ons bedien hulle. God het my die genade gegee en my die geleentheid gegee om by maatskappye te bedien. Nie een van daai maatskappye gaan deur 'n krisis nie. Nie een nie gaan deur 'n krisis nie. Ons deur die lockdown, deur alles in hierdie maatskappye staan sterk. Nou, ons soek die koninkryk van God eerste. Nou, wat soek die heidene? Wat is die verskil tussen die koninkryksmens en die heiden? Kom ek lees gou vir jou Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 31. Hy sê, daarom moet julle nie julle kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, en wat sal ons aantrek nie, hoor nou mooi, want al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet wat julle nodig het. Liefie, daar is 'n verskil tussen 'n begeerte en 'n behoefte. My behoefte sal God aan voorsien, na die rykdom van sy genade. Nie noodwendig my begeertes nie. Ek het begeertes en ek het behoeftes. God voorsien in my behoeftes. So mense, kom ons plaas God heel eerste. Dis belangrik, dit was punt nommer 5 gewees. Met ander woorde, kom ons soek sy aangesig heel eerste. Heel eerste per dag, voor jou week begin, voor jou maand begin, voor jou jaar begin.
kom ons plaas God eerste. Ja, Frik, en kom ons maak dit 'n alledaagse ding, soos byvoorbeeld, Dis 'n leefwyse. ja, want as ek in die oggend opstaan, dan vra ek vir Vader, wat moet ek aantrek vandag? En dan sal hy vir my in my gees gee, Hy doen, wat hè? moet ek aantrek? So moet 'n mens ingestel wees dat jou handel en jou wandel totaal en al absoluut net op Vader gerig is, want hy sê, seek me and you will find me. Ja. So hy sal homself openbaar aan jou, Sjoe, dis baie as mooi. jy tyd uitkoop met Vader. Absoluut. Punt nommer 6 is baie belangrik. Bid, hoor nou mooi, dat God se wêreld my wêreld beïnvloed. Ons is so geneig, ek wil vir jou bid, vir my kinders bid, vir die finansies, vir die gemeente en alles. Maar het ons al ooit hierdie gebed gebid, dat God se wêreld my wêreld sal beïnvloed? Sure. Is daar in God se wêreld siekte? Nee. Is daar in God se wêreld armoede en eensaamheid en hartseer en al hierdie tipe van dinge? Nee. Hoor dit sê die woord van God in Matteus hoofstuk 6. Hy sê, Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Hoor mooi, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, na my toe, om my wêreld te beïnvloed. Dat ons bietjie die wêreld sal sien vanuit God se perspektief. En dis hoekom hy sê, ek wil julle die autoriteit gee, maar julle moet my manual, julle moet my woord opneem. As ek my woord ken, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie. Wat is die autoriteit? Krag van God. So, dis belangrik dat ons God se wêreld in my wêreld inwy, sodat hy kan inkom in my wêreld en my verander ooreenkomstig sy wêreld. Dit moet sy wêreld wees, dit moet nie ons wêreld wees nie, want Sure. baie keer, vir wat ons nogal gekry het die afgelope ruk, is, mense sê, as dit is hoe Christene optree, dan wil hulle nie 'n kind van God wees nie. So, En dit is nie in die Koninkryk van God nie. En daarmee spreek ons eintlik dood oor ons eie lewe, dood oor ons eie verhouding met hom. En kom ons kanselleer daai woorde om dit nie te sê nie, en laat ons meet aan God, aan Vader, en nie aan mense nie. Want as jy jou vergelyk aan mense, gaan jy nie daai punt kan doen in jou lewe nie. soos iemand wat in die kerk gaan om te sê, maar ek het seer gekry in die kerk. Ja. Wel, jy gaan in die bar, gaan jy nie net seer kry en jy gaan 'n klap kry. So dit is die ander ding. Jy weet, so ons sê baie maklik ons het seer gekry in die kerk. Maar hoekom het ek seer gekry in die kerk? Want ek het my oë op mense gefestig. Ja. God se woord is baie duidelik. Moenie jou fokus op prinse en op mense nie. Vervloek is daardie man wat hom fokus op mense. Mense, ek wil vandag vir jou sê dat kom ons haal ons oë van mense en dinge af en vergelykende mense. Maar kom ons speel ons weer terug na God se woord toe. God se woord is my fondasie. Die 7de punt is belangrik. Volhard tot die einde. Wow! Paulus kom en hy sê, ek het die wedloop gehardloop. Ek het Die wedloop voltooi. Ek het hom voltooi Ja. en ek het die geloof behou. En weet jy waar was Paulus se wegspringblokke gewees? Toe hy in die wegspringblokke staan en hy het hierdie Damaskus stilstand ervaring om die woord te gaan verkondig en God sê vir hom, Paulus, jy sal terwille van my naam sal jy lei. As ouens jou haat, terwille van God se woord, dan moet jy weet, jy is in lyn met God se woord. Want God sê, Yeshua sê, hy sê, hulle het my heel eerste gehaat, maar ek het hulle oorwin. Is dit nie so? En so moet ons elke dag Ja, oorwin. nou hoor wat sê Matteus hoofstuk 7 vanaf vers 7 tot 8, gaan gelees het in jou eie tyd. Hy sê, vra en vir jou sal gegee word. Yes. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. So mense, ek dink ons soek te min na God se gees, na God se teenwoordigheid. Waar soek ek? In sy woord. En sy woord bring die verandering. Onthou net, ek en jy is bruid van Yeshua. En omdat ons bruid van Yeshua is, dan kom sy geregtigheid na my en jou toe deur sy woord en deur sy ruach. En liefie, dis die plek waar ek en jy moet wees. So ouens, hier 7 belangrike punte wat jou lewe gaan verander. En wanneer jy dit doen, daar's 3 dinge wat belangrik is. Wanneer iemand vir my sê, bid vir my, dan wil ek vir daai persoon bid, maar hoor my hart. Iemand kom sien my en sê, jy moet bid vir my, huwelik val uit mekaar uit. Dan sê ek maar, dis moeilik om vir jou te bid, want ek ken nie die omstandighede nie. En die rede daarvoor is dat mense moet nommer 1, hulle moet erkenning vat vir hulle omstandighede. Hulle moet dit bely waar hulle droog gemaak het. En derdens moet hulle die verantwoordelikheid opneem om dit nie meer te doen nie. Nou lê hierdie verantwoordelikheid van hierdie 7 eienskappe vandag by my en by jou. Yes. Nou moet By elke ons daai verantwoordelikheid opneem om te sê, weet jy wat?
Ek gaan my autoriteit opneem, ten spyte waardeur ek gaan ek God se woord proklameer en dit mobiliseer. Yes. Mense, dit is baie belangrik, ter afsluiting, dis baie belangrik. Ons moet God se woord ken. Ja. Ons moet terugkom na sy woord toe, want sy woord is inderdaad sy stem. Ja, dis ons belangrikste bestanddeel in ons wandel met Vader. Is sy woord. Absoluut. Sodat ons die woord kan proklaim die hele tyd. Mense, baie dankie. Dit was wonderlik om saam julle te kuier. Frik en Amelia by Koninkryk Heerskappy, en ons wens julle 'n wonderlike Koninkryksdag toe en dat God se naam in en deur julle verheerlik sal word. Baie dankie en shalom. Shalom.